eerste ervaring met die lichaamsschenkingsproject was als voorgraadse student ek oosteologie gehad het. Dit was die eerste keer ooit wat ek die ervaring gehad het om met ware menselijke oorskot te werk. Elke student het een skelet ontvang en hy of sy moes toen op die skelet leer. Aan die begin was dit net een klomp beentjies geweest. Maar oor een tydperk van 6 maanden het ek seker elkeen van die beentjies 100 maal my hande omgehad en elkeen van hulle bekyk. Met die tyd saam het ek geleer wat elke van die bene sy name is. Ek het geleer om links en rechts mekaar te onderskei. Ek het geleer wat elke van die landmerke op elke van die bene is, wat hulle funksies is. Met die tyd saam het ek selfs geleer om die geslag van 'n skelet te bepaal, dus nou of dit 'n man of 'n vrou is, die ouderdom van die individu en selfs die lengte. En vir die eerste keer ooit het ek 'n beseffing gehad vir die mens agter die skelet. In my geval was dit 'n tannie gewees, sy was in haar 60er jare gewees. Sy was 'n bietjie korter as ek gewees. Ek kon sien sy het op 'n stadium haar arm gebreek, maar die wond het goed genees. Ek kan sien aan die littekens op haar bekkenbeen dat sy waarskynlik kinders gehad het. En dit was my absoluut ongelooflik. Ek sou nooit gedink het dat ek so baie inligting van 'n skelet sou kon leer nie. En dit is my wonderlik dat ek daai kennis tot vandag toe nog in my daaglikse werk en in my navorsing kan gebruik. En dit strek ver. Ek bedoel, dit is van bioargeologie waar ons probeer leer van mense wat honderde, selfs duisende jare terug geleef het, tot in 'n meer moderne konteks in forensiese antropologie waar ons probeer om vermiste of ongeïdentifiseerde individue te identifiseer. Vandag met my eie studente sien ek daai selfde opgewondenheid, maar ook 'n mate van vrees, want dit is baie werk wat hulle moet baas raak. Maar ek kan sien, soos hulle begin dissekteer, soos hulle die liggaam ontbloot en eintlik leer ken, is hierdie vrees omskakel in 'n absolute waardering en 'n beseffing, nie net vir hoe hulle eie liggame werk nie, maar ook hoe hulle daai kennis kan gebruik om eendag hulle eie pasiënte te help. Ek dink daar is geen bron op aarde wat vir jou daai magtom van kennis kan oordra nie en vir jou daai nodige ervaring kan leer nie. Van my oogpunt, ek mag dalk nie die naam van daai tannie ken nie, maar vir haar en haar familie sal ek vir altyd dankbaar wees.